Die president wens ook Desmond Tutu geluk met sy 80ste verjaardag, 'n Johannesburgse swendelaar soek en die ANC jeugleier steeds in die hospitaal. Goeiemiddag, ek is Willem Pelser. President Jacob Zuma het emeritus aartsbiskop Desmond Tutu op sy 80ste verjaardag 'n lang en gesonde lewe toegewens. Zuma sê in 'n verklaring, Tutu het 'n spesiale plek in die harte van duisende mense oor die manier waarop hy teen apartheid opgestaan het. Tutu het vroeër die week die ANC skerp aangeval oor die manier waarop die visum aansoek van die Tibetaanse geestelike leier die Dalai Lama hanteer is. 'N spesiale verjaardagdiens is vroeër vandag in die St. George's kathedraal gehou. Die adjunkpresident Galema Motlanthe het die geleentheid bygewoon. Tutu is in 1931 in Klerksdorp in Noordwes gebore. 'N Johannesburgse man word vir bedrog ondersoek nadat hy na bewering met duisende rand verdwyn het wat vroue betaal het om 'n glanskonferensie in Kaapstad by te woon. Die vroue in magsposisies beraad wat aanstaande week by die Ritz Hotel gehou sou word, is deur Endelio Holdings gereël onder die naam Black Enterprise. 'N Aantal hoë profiel sprekers sou die konferensie toespreek, onder andere die atleet Marion Jones, die Amerikaanse skrywer Janla Van Sant en Basitsana Khumalo. Vroue het duisende rand betaal om die geleentheid by te woon, maar dit blyk 'n foefie te wees. Die maatskappy se uitvoerende hoof, Pumutso Makado, het spoorloos verdwyn en die hotel het die bespreking weens wanbetaling gekanselleer. Gautengse polisiekommissaris Mzwandile Petros het gewaarsku dat die meeste misdade in die provinsie deur intelligente en invloedryke mense gepleeg word. Hy het op die jaarvergadering van die Suid-Afrikaanse Verbruikersraad gesê, groot rooftogte word deeglik beplan en sakelei en verbruikersliggame lei daaronder. Petros sê terwyl vragmotorkapings met 30% afgeneem het, is kitsbankrooftogte 'n groot bron van kommer. Hy het aangekondig dat veiligheidsmaatreëls in winkelsentrums vir die feesseisoen reeds vanaf September opgeskerp is, omdat misdaadsyndikate voor 15 Desember toeslaan. Petros sê voorts, korrupsie onder polisielede is die grootste struikelblok om misdaad in Gauteng te oorkom. Die Vrystaatse polisie het beklemtoon dat niemand dood is in die vertrapping by die Transnet opleidingssentrum in Bloemfontein nie. Duisende mense wat werk soek het na Transnet gestroom nadat 'n advertensie in die verband in die plaaslike koerant gepubliseer is. Volgens die polisie was die skare ontevrede oor die manier waarop die proses hanteer is en hulle het al weg probeer oopdwing deur 'n hek wat gesluit was. Altesaam 66 mense is beseer waarvan een persoon in 'n kritieke toestand en 5 ernstig beseer is. Geen saak is in die stadium by die polisie aanhangig gemaak nie. Vriende en familie besoek steeds die president van die ANC Jeugliga Julius Malema in hospitaal in Polokwane. Limpopo se LIR vir vervoer Pinkie Kekana en koöperatiewe samewerking en behuising Soweet Lekganyane was onder die besoekers. Malema is woensdag in die hospitaal opgeneem. Vroeër is bespiegel dat Malema gisternag ontslaan is, maar dit is nie bekend wanneer dit sal gebeur nie. Lekganyane het na sy besoek gesê hy is tevrede met Malema se toestand, maar het nie gesê wat die jeugleier markeer nie. Statistiek Suid-Afrika sê voorbereidings vir die land se derde sensusopname na apartheid is gereed met 3 dae voor die telling begin. Statistiek SA se bestuurder in KwaZulu-Natal, Bongani Gadebe, sê die telling begin Sondag met hawelose mense, mense op reis soos vragmotorbestuurders by internasionale lughawens, hawens en grensposte. Gadebe het die publiek gevra om eerlik te wees wanneer hulle die 75 vrae in die sensus 2011 vraelys beantwoord. 2 susters van Kolkata in die ooste van Indië het die uitmergelende swemtog vanaf Robben Eiland na Blouberg suksesvol afgelê. Een van die susters is egter in die hospitaal opgeneem waar sy vir hipotermie behandel word. Risha en Rashmi Sharma, onderskeidelik 22 en 23 jaar oud, het die 7,5 kilometer in net minder as 3 ure afgelê. Volgens die voorsitter van die Kaap Langafstand Swemvereniging, Pieter Byles, was die swemtog een van die koudstes in die geskiedenis. Die watertemperatuur was so laag as 9 grade, terwyl 'n sterk suidoostewind ook gewaai het. Ten slotte weer die hoofnuus. President Jacob Zuma het emeritus aartsbiskop Desmond Tutu op sy 80ste verjaardag 'n lang en gesonde lewe toegewens. Zuma sê Tutu het 'n spesiale plek in die harte van duisende mense op die manier waarop hy teen apartheid opgestaan het. Dit is die einde van die nuus onder redaksie van Helena van Vieren en Willie Labeskaghni. Die volgende bulletin op RSG volg om 5:00 met die hooftrekke om 4:30.